Hier is 7 redes waarom jou menstruasie laat mag wees, anders as swangerskap. Meeste wat nog nie menopause bereik het nie, menstrueer op gemiddeld elke 28 dae. 'n Gesonde menstruasiesiklus kan wissel tussen 21 en 40 dae. As jou menstruasie nie binne hierdie reeks val nie, kan dit wees as gevolg van een van die volgende redes. Kroniese stres kan jou hormone ontwrig en die deel beïnvloed van jou brein wat verantwoordelik is vir die regulering van jou menstruasie. As jy 'n lae liggaamsgewig of 'n eetversteuring soos anoreksia het, kan jy onreëlmatigheid in jou menstruasie ervaar. Dis omdat 'n baie lae liggaamsvet ovulasie kan onderbreek. Vetsug veroorsaak dat die liggaam 'n oormaat estrogen produseer. Te veel estrogen kan onreëlmatighede in jou siklus veroorsaak en kan selfs heeltemal verhoed dat jy menstrueer. Polisistiese ovariumsindroom is 'n toestand wat veroorsaak dat jou liggaam 'n oormaat hormone produseer wat jou menstruasiesiklus heeltemal omvergooi. Jy kan 'n verandering in jou siklus ervaar wanneer jy voorbehoedmiddels begin of staak. Dit kan tot 3 maande neem vir jou siklus om weer normaal voort te duur nadat jy die pil gestaak het. Kroniese siektes kan ook jou menstruasiesiklus ontwrig. Twee wat veral daarmee geassosieer word is diabetes en celiaksiekte. 'n Ooraktiewe of 'n onderaktiewe skildklier kan ook die oorsaak van laat menstruasie wees. Die skildklier reguleer jou liggaam se metabolisme en ander hormone wat jou menstruasie kan beïnvloed. As jou menstruasie gereeld laat is of onreëlmatighede toon, is dit belangrik om 'n dokter te raadpleeg vir verdere evaluasie.